Hier is nou wel geen strand, seewater of branders in die hoofstad nie, maar Armand Marais laat die titel spat in varswater lewensredding. Hulle skep half 'n reddingsscenario. Daar is ons swem met poppe en vinne en tipe van dinge, maar dit gaan alles oor spoed. Die vinnigste hou wen en die pop weeg so 60 kg vol water. So ja, die arms moet maar sterk wees om hierdie ekstra gewiggie saam mee te sleep. Marais het al hordes lewensreddingpryse ingeoes, maar hy is by verre die trotste op die twee bronsmedaljes. Hy het dit by die onlangse wêreldspele in Kolombia gewen, 'n jarelange droom wat hy deur harde werk en ure in die swembad verweesenlik het. Vierde plek sou dit net nie gedoen het nie. So die medalje en toe ek op die podium klim en die skare juig, dit was hoendervleis gewees. 10 jaar gelede is Stargardt's, 'n genetiese siekte wat die deel van jou oog affekteer wat detail kan sien, by Marais gediagnoseer. Hy het egter nooit toegelaat dat dit hom terughou nie en danksy 'n nuwe ingevoerde bril kan nog 'n droom nou waar word. Dit is regtig een van my laaste goedjies wat ek nou voel ek as jong man wou hê is nie bestuurslisensie en ek het egter vandag gegaan en die learners toets klaar geskryf. Hy en sy spanlede gaan help gereeld vrywillig uit by swemgalas en kompetisies om seker te maak deelnemers hou kop bo water. Danielle Reploy, Enies, Pretoria. Danielle, vanaand wonder ek hoekom.